Nou, verlede week het 'n video die ronde gedoen van 'n onderwyser wat 'n leerder by hoërskool San Sushi deur die gesig geklap het. Nou, dit het wyd reaksie uitgelok en vanaand praat ons oor dissipline by skole. Ons verwelkom daarom vir Dr. Louis Day, die skoolhoof van Laerskool Constantia Park, en Gili Hofman, 'n leierskapkonsultant en oud onderwyser. Meneere, goeienaand en welkom. Dankie. Gili, jy's 'n oud onderwyser. Konflik in die klas. Hoe hanteer mens dit? Ek dink jy moet dit aanvaar as 'n gegewe en ek dink veral as mens jonk is, dan kom jy agter jou kapasiteit daarvoor is eintlik nogal baie min, so dit word beter met die ouderdom. Maar ek dink waar jy dit kan vermy of voorkom, is dit altyd beter as om dit te moet hanteer. So dis al my eerste punt weer. Dr. Day? Elvis, ja, die gemeenskap of die samelewing kom natuurlik skool toe. So as jy hoë vlakke van intoleransie en agressie en geweld in die samelewing het, dan kom dit skool toe, want die skool is net 'n klein stukkie samelewing, 'n mikrosamelewing. So dit wat daar in die samelewing aan die gebeur is, gaan jy definitief by die skool kry en dan moet jy strategie in plek plaas om sekere gedrag wat uiteraard dan moontlik onaanvaarbaar is op 'n baie besondere en insiggewende manier te kan wysig. As ons praat van agressie in die samelewing, praat ons agressie eers by die huis en dan die samelewing? Kyk, dit is natuurlik so dat sekere samelewingstendense wat in 'n gesin dan aanwesig is homself in die klassituasie en by die skool sal wreek. So die manier waarop 'n kind natuurlik hoor hoe mense met mekaar by die huis praat, daai tipe gedrag sal natuurlik neerslag vind in die klaskamer. Gili, jy het 'n artikel geskryf, jy was 'n oud onderwyser en jy het deur die proses gehardloop waar jy gekonfronteer was met 'n situasie waar 'n kind nie wou hoor nie. Ja, dit was al die typiese laaste periode op 'n donderdagmiddag, vol klas, vak lewensoriëntering wat baie kinders nie noodwendig positief was teenoor op daardie stadium nie. En daai situasie waar jy herhaaldelik vir 'n kind moet vra om stil te bly. En dan op daai punt waar jy net nie meer jouself kan bedeel nie. En jy skrik in daai oomblik vir jou woede en jou agressie, want as jy van afstand af na so iets kyk, dan dink jy nie, dit sal nooit met my gebeur nie. Maar daai dag was vir my baie insiggewend en het vir my baie deernis gegee met onderwysers wat met nog erger situasies gekonfronteer word. Nou, hoe voel jy op daai stadium as die onderwyser, as die kind nou met opset jou probeer uitlok? Ja, dis jy is gefrustreerd en ek dink daar's 'n mate van magteloosheid, want jy is deeglik bewus daarvan dat daar ook 'n klas vol kinders is wat nou deelnemers, maar ook toeskouers is, wat sien wat gaan gebeur en deeglik gaan kan vertel wat daar gebeur het. So, jou hande is tot 'n mate afgekap as daar 'n kind is wat doelbewus iets wil doen. En ek dink dis een van daardie strategieë waarvan Dr. Day gepraat het, waar jy voor die tyd moet sê, as so iets in my klas gaan gebeur, gaan ek dit in die toekoms so hanteer. Want in daai oomblik dink ek jy kan so nugter wees en so rasioneel wees nie. Dokter, wat doen 'n mens? En hoekom is kinders so opstropperig, soos my ouma altyd gesê het? Ja, ek dink mens moet onderskei tref tussen 'n kind wat maar bietjie ondeend is en so nou dan 'n bietjie van 'n grap wil maak of 'n kind wat ernstige gedragsprobleme openbaar. En ek dink dit is nou maar so. Ek het nog nooit en ek wil regtig dit onomwonde stel. Ek het nog nooit kinders gesien wat ernstige gedragsprobleme openbaar by skool waar daar nie ernstige probleme uit sy by die huis of anders onderliggende situasies is wat hulle daartoe wend om daai kinders daai gedrag daan te laat openbaar nie. So ek dink mens moet baie sensitief wees en 'n skool is natuurlik dan gedragskodes vir leerlinge, maar ek dink wel mense wil partykeer dadelik sê maar die kind moet gestraf word. Ja. Daai straf as op sigself help net mooi niks. As ons praat van dissiplinering en die doelwit om onaanvaarbaar ware gedrag te wysig en reg te stel, dit moet die fokuspunt van die skool wees, want daai kind wat daai tipe gedrag openbaar of opstroppel is, soos jy dit nou sê, hy moet uiteindelik hulp ontvang, want daar is dikwels 'n baie goeie rede hoekom daai tipe kind daai gedrag openbaar. En dan natuurlik na die kant van die onderwyser, die onderwyser moet baie sterk leiding ontvang, veral jong onderwysers. Ek sou sê daar moet by universiteite baie sterk opleidingsprogramme wees en die rolle speel in die speel dat hulle voor die tyd op 'n rasionele manier kan dink, hoe gaan ek reageer as daai situasie om voordoen? Want anders as jy eers in daai situasie kom en die emosie voer die boot toe, dan weet jy, dan vlieg rasionele denke en optrede by die agterdeur uit. Nou, wanneer so 'n storie natuurlik versprei op video en mense sien dit, dan sê hulle dikwels dat ons moet lyfstraf terugbring. Ons moet die kinders slaan.
Ja, ek is 'n groot teenstander van lyfstraf. Ek moet bely, ek is nou lank genoeg in die onderwys om vir te kan sê dat ek die era van lyfstraf meegemaak het. Self natuurlik 'n hele paar, ek was nie noodwendig die soetste kind op skool nie, pak slag gekry het. Maar die era ingegaan het waar daar wat lyfstraf nie meer aan die orde van die dag is nie. En ek kan vir sê, ek is definitief 'n baie beter onderwyser nou dat ons nie meer dit mag doen nie. In 'n samelewing waar kom is dit? Ek gaan nou sê. In 'n samelewing waar daar soveel geweld is, kan ek myself net nie eenselwig nie vereenselwig met 'n situasie waar jy 'n kind wat al reeds aggressiewe gedrag openbaar, nog verder dan 'n lyfstraf toe bedien wat op sigself 'n aggressiewe handeling is nie. So as jy 'n kind wat aggressief is, nog 'n pak sla ook gaan gee, dan het jy regtig baie moeilikheid. In my gevoel in die samelewing is dat ons dikwels die eerste geleentheid wat ons het om konflik te hanteer, is om geweld as 'n opsie gebruik. En ek wil graag glo dat geweld en die hantering van konflik trouwens nooit 'n opsie is. Gilly, jou gevoel hieroor? Ja, ek dink lyfstraf is my manier om 'n kunsmatige dissipline te kweek in die hand af in jou klas wat uit vrees gebore is. En op die ou einde dink ek jy kry dalk 'n stil kind of 'n kind wat vir jou luister, maar daai vrees maak ook dat dit 'n kind is wat nie noodwendig aktief deelneem nie of natuurlike respek vir jou het nie of vrymoedigheid gaan hê om goed te deel wat hulle plan nie. So jy kry dalk stilte in jou klas, maar jy verloor eintlik baie goed en ons is 'n opvoedkundige omgewing. As ek mag inkom hierso, ek dink dis waar lyfstraf en daai tipe vreesgedrewe dissipline is nie volhoubaar nie. Ek moenie dit moet 'n waardegedrewe ding by 'n skool wees. Ek stop nie by 'n robot omdat ek bang is die verkeerskonskabel gaan my beboet nie. Ek moet by die stopstraat stop omdat ek glo dat ek die ander padgebruikers respekteer. En dis dieselfde ding by 'n skool. 'N skool moet 'n waardegedrewe omgewing wees waar ek op 'n bepaalde manier optree omdat ek glo dis die regte manier om te doen, nie omdat ek net bang is dat daar 'n bepaalde negatiewe gevolg gaan wees vir my daad nie. Nou as lyfstraf dan nie die antwoord is nie, wat nou gemaak met 'n onbeheerbare gewelddadige leerder? Ja, wel ek dink, soos wat Louis sê, moet mense verstaan dat dit deel is van 'n groter sosiale probleem. Jy kan nie dit altyd in isolasie sien nie. En moet jy probeer verstaan wat daai kind se spesifieke ekosisteem is, om te gaan kyk en te probeer verstaan waar daai gedrag vandaan kom. Maar in daardie situasie moet jy, ek dink dit is altyd goed om jouself te verwyder uit die situasie uit, of jou en die kind uit daai situasie uit te verwyder, of dalk vir die kind te sê, ons gaan na die klas hieroor praat, om nie nou dit te probeer oplos voor die hele klas nie. En dit gee ook albei kans om net bietjie te kalmeer dalk. Watter ander opsies is beskikbaar? Ek dink dis belangrik om te sê dat as 'n mens nou gaan kyk na twee opponerende sake, soos die een kind wat byvoorbeeld dan nou onbehoorlik optree en die onderwyser wat dan self gereageer het, sal ek baie graag wil sien dat hierdie goed nie in die howe noodwendig eindig en strafregtelike sake gemaak word nie. Dat mens meer sal gaan kyk na regstellende geregtigheid, waar daar afwentelingsprogramme moet wees, enerzijds vir die kind, wat met ander woorde, soos ek net gesê het, om 'n bepaalde rede daai tipe gedrag openbaar, en hy moet hulp kry. So dan moet 'n rede wees wat ons emosioneel op hom kan fokus en sy gedrag wysig. Dieselfde met die personeel het, dat ons hom nie nou kriminaliseer, is dalk 'n jong onderwyser wat nog 'n baie mooi toekoms in die onderwys het, en nou staan hy met 'n kriminele krag van aanranding teen hom. Vir daai onderwyser ook 'n afwentelingsprogram om vir hom strategie te gee om soortgelyke situasies in die toekoms met groter omsigtigheid. Die onderwyser moet die saak ontlont. Hy moet nie die kruitvat wees wat die probleem in die situasie eintlik laat eskaleer nie. Nou kom ons kyk na opleiding. Is daar genoeg opleiding vir onderwysers voor hy gaan die leerders aanvat gedurende daai gedeelte en natuurlik professionele opleiding gedurende die skool kwartaal? Wel, ek het net vir myself praat, jy weet, terwyl ek gestudeer het, was dit definitief nie iets waar daar klem gelê is nie. Jy het dit behandel as deel van 'n vak dalk, maar daar was nie praktiese maniere hoe om dit te hanteer nie. En ek dink daarso, as jy iemand is wat jou persoonlikheid het dalk dit makliker vir jou gemaak om te hanteer of vorige ervaring, maar dit jy kan nie aanvaar dat alle onderwysers dit het nie. So ek dink dis een plek waar daar beter opleiding moet gebeur. Ek dink ongelukkig by skole die opleiding daarna as jy klaar in die professie is, hang regtig van skool tot skool af. En dit die hoof of die beheerliggaam se ingesteldheid rondom die probleem gaan bepaal hoeveel aandag hulle daaraan gaan gee en ek dink dis waar ons baie keer gelukkig. Dokter,
Ek dink dit is baie belangrik dat veral by skole daar spesifieke mentorskap programme moet wees vir al vir toetredende onderwysers om hulle te begelei ten opsigte van sulke moeilike situasies, maar ek dink die universiteite kan definitief meer moeite doen. Ek dink hulle fokus baie met klasonderrig om die studente te leer hoe om klas te gee, maar daai gevegte, daai loopgrawe. Ek dink dit is maar 'n ander saakie daar. So ek voel baie sterk daaroor dat jong onderwysers gementor moet word om sulke moeilike situasies uiteindelik die hoof te kom bied. Nou dit alles gesê, ons kom terug na die huis toe. Dis waar die ouer is. Dis waar hulle die kind moet dissiplineer of dissipline moet toepas. En dan dit oorgee aan die onderwyser. Stem jy saam daarmee? Natuurlik stem ek daarmee, want die ouer is na alles die primêre opvoeder. Die onderwyser kan ten beste in loco parentis, met ander woorde die instaanende ouer wees. Maar dis in 'n ideale wêreld. Ons kyk hoe lyk disharmonie in terme van gesinne. Ons kyk na afwesige ouers. So die skool is dikwels in baie van daai kinders se omstandighede die enigste bestendige atmosfeer wat daai kind ervaar. Van 8 tot 2, wat ook al die geval is, is dit die enigste geleentheid wat onderwysers uiteindelik het om dit wat in die huis skoof geloop het. So onderwysers het toenemend die rol om instaan ouers te wees waar daar leemtes in die huis ontstaan het. Enige wenke, Gili, vir ouers om gedissiplineerde kinders op te voed? Ek dink dit is 'n gesprek wat mens moet voer, juis as dinge okay gaan, as daar niks spesifiek is om oor te gesels nie. Want baie keer wil ouers hierdie gesprek voer as 'n kind uitgevang is of daar spesifieke iets was. En ek dink dan is daai kind al so gestraf en so gedissiplineer dat hulle is nie ontvanklik om opvoedkundige les eintlik te kry nie. Waar dit 'n gesprek wat deurlopend gevoer moet word eintlik moet wees. In 10 sekondes, dokter? Ek dink as jy die hele tyd in jou kind gaan leer om nie in te staan vir sy swak optrede, nie, gaan jy eendag baie geld moet uithaal om 'n goeie prokureur te kry. Dit gesê van 'n onderwyser. Dit was Dr. Louis Day en Gili Hofman. Baie dankie dat julle vanaand ingeskakel het. Nou as jy 'n ouer is of 'n onderwyser, ons sien jou môre aand. Dis Perspektief. Totsiens.